So, vandag praat ons oor solfannotasie. So, as jy kyk na hierdie notabalk hieronder, dit is bietjie moeilik om te lees. So mense wat klavier speel, sal so 'n notabalk gebruik om te weet wat se note om te speel. So John Curwen het 'n metode ontdek om dit bietjie makliker te maak. So hy het vir elke noot 'n handsein gegee. En die handseine gaan so. So ons begin eers by do. Do lyk so. Dan gaan ons na re toe. Re se handsein lyk so. Dan gaan ons na mi toe. Mi se handsein in plaas van so lyk nou net so. Dan gaan ons na fa toe. Fa se lyk so. En dan gaan ons na sol toe. Sol se is waar jy letterlik net jou hand oopmaak. La maak jy jou hand slap en hy laat net hier so hang. Die maklikste om dit te verduidelik. Ti, al wat jy doen is jy vat jou vinger en jy wys hom net op. En dan is ons weer terug by do. Do lyk nou weer so. So dit maak dit net bietjie makliker om note te verstaan.